ek is Piet Stemmet en dit is Lynette Stemmet. Ek het jare terug gesiek, amper wat 28 jaar wat ek in die transportbedryf is. Ons het met ou lorries begin, so het ons maar bygekop. Ons het maar begin met eintlik maar met die Cummins masjiene. Dit is maar vir my een van die beste masjiene. Ons het maar so een vir een vir een bygekop. Tot vandag is die seker oor 20. En dis hoekom ons nou laas jaar het ek besluit ek kort nog 2 lorries wat ek by die vloot wil insit. Die Daihoo kom voorstel. Hy het ook die IXX machine in 475 waarmee ons getroud is, soos ek nou gesê het, vir al die jare. Hulle het hom net 'n mooi lorry gemaak, gerieflike kap, waarde vir jou geld. So ja, ek het 2 gekoop. Hier staan die derde een en ek is van plan om nog 2 binne die volgende 2 weke. Dan sal dit 5 al te saam wees. Die diens sover by Daihoo is uitstekend. Ek ben dis 24 uur enige probleem toe. Dis net 'n oproep. Ek meen sy dis 600.000 kilometer of 3 jaar. As jy enige probleem het, hulle is onmiddellik daar. Die lorry het my impress. Ek sê, waarde vir jou geld, wat meer wil jy hê?